jij een leier of een volger? Dit is een vraag wat ons allemaal zeker al ergens in ons levens gehoor het. Of dit van ons ouders al was, of misschien van een onderwijzer, of zelfs die hoof, als je jezelf in die moeilijkheid bevindt. Het. Of misschien het jy dit ook bij een motiverende toespraak ergens gehoor. Maar hierdie vraag wordt altijd, of op zo'n wijze van mij in jou gevra, dat ons allemaal wil altijd antwoord dat ja, ek is een leier. Want die manier hoe die vraag aan ons gevra wordt, insinueer dat dit is die rechte antwoord, dat dit is beter om een leier te wees. Hulle vra dit altijd so, is jij een leier of net een volgeling? Dat het amper beter is om die leier te wil wees. Maar het jy al gewonder, hoekom word hierdie vraag vir ons gevra? Selfs al het jy net hierdie vraag vir jouself gevra. Is dit misschien omdat ons weet dat ons as mens is altijd op soek na iets of iemand om te volg? Maar hoekom is dit so? Ek bedoel, elke 4 jaar met die verkiesing, kies ons wie ons eerder sal wil volg. Amerika is nou tans bezig met hulle verkiesing, maar ek is amper seker dat in die tijd wat jy hierdie boodskap kyk, is hulle al klaar daarmee. Ek is amper doodseker hulle is klaar daarmee. Maar hulle het hierdie week was hulle bezig om te kies wie hulle eerder wil volg. En die een wat jy kies is nie altyd noodwendig die een wat jy gaan kry nie. Ons volg ook mense op sociale media. Mense wie ons van hou om na te luister of misschien om na te kyk. Mense wat ons inspireer, mense wat ons laat lag. Mense wat ons goed leer wat ons dalk nie geweet het nie. En ons ook soms beïnvloed om dinge op 'n sekere wyse te doen of om op 'n sekere manier te dink. Hierdie is allemaal mense wat ons kies om te volg. Maar oral waar ons gaan in die lewe is daar altyd 'n leierskap posisie. Hoekom? Ek kan nog verstaan in 'n spansport soos rugby of cricket of netbal, maar dan hoor ek, selfs met atletiek word daar altyd 'n kaptein aangewys. Maar dit is dan 'n individuele sport. By die werk is daar ook natuurlik mense om te volg. Bestuurders wat optree as leiers, bestuurders wat optree as bose, en dan bose wat optree as bestuurders of leiers. Nou wat is die verskil? Wel, een baas is iemand wat hierso sit en vir die mense sê wat om te doen, terwyl een leier iemand is wat voorloop, saam met die mense wat hy of sy moet lei, saam met hulle sukkel en hulle die pad uitwys. Daar is mense wat ons wil volg, gewoonlik iemand soos een leier, iemand wat jy gekies het al, en dan kry jy ook mense wat jy nie noodwendig wil volg nie, maar jy moet te danke aan een of ander hiërargie, miskien een baas wat nie hierdie konsep van wat een leier is verstaan nie, of iemand wat dalk in die posisie gesit is net te danke aan mag of aan hulle naam. Maar as ons kyk na hierdie ideale model van 'n leier waar hy of sy moet voorloop, saamloop, die rigting gee, dan maak dit sin hoekom ons leiers kort, hoekom ons leiers wil hê, hoekom ons leiers soek. Want ons allemaal is op soek na rigting. En as 'n leier ons kan help om daardie rigting te kry, maak dit die lewe net so 'n bietjie makliker. En as jy miskien daai leier is, dan het jy die verantwoordelikheid om juist dit te doen. Dit maak om die lewe net 'n bietjie makliker te maak vir iemand. Want dit doen, as iemand vir jou die rigting kan wys, as iemand vir jou kan sê, moenie dit doen nie, ek het dit al probeer, of jy moet dit miskien 'n bietjie anders doen, en dan werk dit. Iemand wat vir jou kan sê, ek het al daardie fout gemaak, ek stel voor, probeer die volgende. Om te weet, iemand het al hierdie pad gestap, maak die pad net so klein bietjie minder scary. Of selfs om net te weet dat iemand is saam met jou op hierdie route. Dat daar is iemand om jou te help, iemand wie jy kan raadpleeg. Om 'n leier te wees, beteken ook nie noodwendig dat 'n mens nie foute kan maak nie. Inteendeel, dit is 'n wanbegrip wat ons soms het, dat leiers is altyd iemand wat reg is. Dat hulle is hierdie perfekte mense wat nooit foute maak nie, maar soms is hulle juis leiers, omdat hulle al so baie gestruikel het en foute gemaak het, dat hulle ons op die regte pad kan help, omdat hulle al soveel verkeerde paaie gevat het. So is jy 'n volgeling of is jy 'n leier? Ons dink daar is net hierdie twee opsies, en dat die een beter is as die ander een, maar ek wil nou vandag 'n derde opsie aan julle voorstel, en ek noem dit sommer die toeskouer. Die wat alles weet en niks wil doen nie. Die wat altyd alles sou kon beter doen, maar nooit enigiets doen nie. Die mense wat altyd die beste weet wat jy moes doen, wat jy sou beter kon doen. Die mense wat die beste kommentaar kan lewer, want hulle speel nie eers saam nie. Om te lei of om 'n leier te wees is 'n aktiewe rol. Om te volg of 'n volgeling te wees is 'n aktiewe rol. Maar 'n toeskouer doen niks. Nou soos ons almal seker weet, die Bybel is vol leiers, van Abraham tot by Moses, elkeen met sy eie fout, ek wil daar so baie voorbeelde,
En dan kry ons die profete in die Ou Testament, Elia, Elisa, Jona, allemaal met hulle eie foute, van waar hulle miskien sommer in die helemaal teenoorgestelde richting gegaan het, as wat die Here vir hulle gevra het om te gaan. Regdeur tot by die rigter, Simson en Gideon, elkeen met hulle foute, tot by die konings. En ek dink het sommer aan die voorbeeld David met sy dysfunctional gesin. Maar al hierdie persone was mense wat actief Israel moes lei in die Ou Testament. En dan is die Bybel ook vol volgelinge of disciples soos hulle genoem was. Mense wat actief die Here gevolg het, mense wat actief vir Jesus gevolg het en sy leringe gevolg het. En dan kry jy ook die toeskouers, vooral in die Nuwe Testament. Ek gaan vir ons gedeelte lees uit Matteus 23 vanaf vers 1 tot 12 juis oor hierdie toeskouers. Toe het Jesus die menigte en sy disciples toegespreek en gesê, die skrifgeleerders en die fariseers het die gesag om die wet van Moses te vertolk. Julle moet alles doen en onderhou wat hulle vir julle sê, maar hulle voorbeeld moet julle nie navolg nie, want hulle doen self nie wat hulle sê nie. Hulle bind swaar en ondraaglike laste saam en sit dit op die mense se skouers, maar self wil hulle nie 'n vinger verroer om dit te dra nie. Alles wat hulle doen, doen hulle net om deur mense raak gesien te word. Hulle maak die gebedsband om hulle voorkop breed en die tossels aan hulle klere groot. Hulle hou van die ereplekke by die feesmaaltye en van die voorste plekke in die sinagoges en om op straat hierdie mense begroet te word en as rabbi aangespreek te word. Maar julle moet julle nie rabbi laat noem nie. Net een is julle leermeester en julle is almal broers. Moet niemand hier op aarde as vader aanspreek nie, want een is julle vader, die vader in die hemel. Julle moet julle nie leiers laat noem nie, want een is julle leier, die Christus. Maar die grootste onder julle moet bereid wees om die ander te dien, en wie hoogmoedig is, sal verneder word, en wie nederig is, sal verhoog word. Ons lees tot sover. Ons sien in die skrif dat die fariseers juist soos hierdie toeskouers is, soos ek vroeër genoem het. Hulle interpreteer die wet van Moses en hulle maak vir die mense al hierdie reëls om te volg en te onderhou, maar hulle self pas niks van dit toe nie. Hulle praat net, hulle probeer mooi en heilig voorkom vir die mense, maar hulle doen eintlik niks. Dit laat my ook dink, ons sien dit vandag nog steeds. Mense wat net praat, maar nooit bereid is om iets te doen. Die mense wat altyd vir jou kan sê wat jy kon beter doen of hoe jy jou lewe moet leef, maar hulle self kan dit nie doen nie. Hulle laat altyd al die probleme net oor aan iemand anders se hande terwyl hulle sit en kommentaar gee. En hulle sal net sê wat hulle gehoor of gelees het en nooit die tyd vat om hulle eie opinies of hulle eie oortuigings te maak nie of om dit wat hulle gehoor het te bevraagteken nie. Ons sien selfs in hierdie gedeelte waar Jesus praat van hierdie leierskapmodel soos ons vroeër genoem het, waar hy sê, die wat hoogmoedig is, sal verneder word, en die wat nederig is, sal verhoog word. So basies, selfs al bevind jy jouself in 'n leierskapposisie, in 'n magsposisie, is jy veronderstel om die minderes te dien, jy is veronderstel om die minderes te help. Want as 'n leier ander mense help om hulle doelwitte te bereik, dan bereik hy ook net makliker sy eie doelwitte. Want as jy miskien 'n volger is, of jouself aanskou as 'n volgeling, weet dan ten minste wat jy volg. Maak seker dit is die regte mense wat jy volg. Maak seker dit is die regte leringe wat jy volg. Vra jouself af, hoekom jy volg wie jy volg. Wees net aktief, wees doelbewus in hoe jy wie ook al jy volg volg en waarna toe hierdie persoon jou lei. Moenie net 'n toeskouer wees nie. Daar's niks fout daarmee om te volg nie. Maar moet net nie blindelings volg nie. Wees aktief daarin. En as jy miskien in 'n leierskapposisie is, wees dan ook aktief in hierdie posisie. Vra jouself af, waarna toe wil jy die mense lei wat jou volg? Is jy besig om saam met hulle te werk? Maak jy die roete vir hulle makliker? Lê jy die pad vir hulle uit? Of sit jy net daarbo en maak jy las vir hulle swaarder met reëls en regulasies wat jy self nie kan onderhou nie? So basies net om te praat. Mense volg voorbeelde. En ons vergeet soms dat ons het reeds die perfekte voorbeeld. Ons het reeds 'n leier. Julle moet julle nie leiers laat noem nie, want een is julle leier, die Christus, wat ons in vers 10 gelees het. Ons is eintlik almal volgers. Ons is almal veronderstel om disippels te wees, want dis wat 'n disipel is. Dis 'n aktiewe volger. En weer hierdie stuurwiel wat ons eie lewe mee probeer stuur, weer teruggee
aan die ware herder, ons leier en leermeester, die een wat gekom het om ons te wys wat is liefde, wat is genade, en dit bewys het deur op die kruis te sterf namens my en jou, en hy het opgestaan uit die dood om ook die pad naar die ewige lewe vir ons te wys. En as jy daarom dink, op die einde van die dag, is ons allemaal eindelijk leiers, in een of ander aspek van ons leven. Misschien bij jou huis, met jou geloof, maak jy saak hoe oud of jonk jy is, en misschien net die voorbeeld wat jy vir iemand stel. Misschien bij die werk, jy weet nie hoeveel mense maak staat op jou nie. Al is dit net een oor wat bereid is om te luister, of selfs het jou glimlag of jou sin vir humor elke dag. Daar is verskillende type leiers en verskillende aspekte van om een leier te wees, en elkeen van ons het een of meer van die aspekte. Ons moet dit net gebruik of meer actief benut, dan sal ons dit ook achterkom, dat elkeen van ons is een leier. Of jy een leier is vir min, een voorbeeld vir slechts een persoon, en of jy een leier is vir baie, of jy kaptein is van jou werkse action cricket span, en of jy kaptein is van een nationale span, jy is eintlik nog steeds net een onderkaptein. Want ons allemaal is ook volgelinge, disciples van Jesus Christus, en door hom te volg, door sy leringe en voorbeelde te volg, wat hy vir ons kom stel het, maak seker jy help ander om dit ook te doen. Jy maak seker jy lei ander om dit ook te doen, om ook naar die Here toe te gaan. Maak seker dat in jou volg van die Here Jesus Christus, help jy ander om ook die Here te volg. Lei die ander mense ook actief om disciples te wees. Want dit is deur hierdie wat ons volg, wat ons dan ook eintlik leiers is vir ander mense om dieselfde te doen. Want ons allemaal volg eintlik net die een, en dit is Jesus Christus. Ons allemaal is leiers, en ons allemaal is terzelfde tijd volgers. Maar ek vraag jou mooi, moet net nie een toeskouer wees in je eie leven nie. Wees actief in jou volg van Jesus Christus. Wees actief in jou volg van sy voorbeelde en sy dade. En wees ook actief in jou lei van mense. Maar maak seker dat jy lei hulle op die regte pad. En maak seker jy lei hulle ook na Jesus Christus toe. Maar net een is eindelijk ons leier. En dit is die Christus. Amen. Kom ons bid saam. Ons groot en almagtige Heer en Hemelvader, wie is ons om te dink dat ons enig iemand kan lei? Wie is ons om te dink dat ons vir enig iemand een voorbeeld kan stel, of vir iemand kan sê om nie hierdie te doen nie, of nie daai te doen nie, of dat dit is hoe hulle veronderstel is om te lewe? Here, wie is ons? Wat is ons anders as net volgelinge en disciples van U? Here, U is ons ware leermeester, U is ons ware leier. Help ons asseblief dat ons in ons volg ook net so die pad sal oopmaak vir ander mense om U makliker te sal volg. Help ons, Here, dat ons so actief sal volg, dat ons vir ander mense een voorbeeld sal wees, of een leier kan wees. Maar nie een leier hierna toe of daarna toe, maar een leier na U toe. Vader, ek wil ook net bid dat help ons om sagmoedig te bly. Help ons om nederig te wees. Help ons dat ons nie hoogmoedig sal wees oor enige prestaties wat ons dink ons miskien uit ons eie uit bereik het nie. Help ons dat ons ook nie hoogmoedig sal wees oor wat 'n amazing leier ons miskien ontdink ons is nie. Maar laat ons ook net sal nederig wees en weet dat dit is alles net te danke aan U. Die voorbeeld wat U vir ons gestel het. Help ons dat ons ook net so sal volg. Ons loof en ons prys U almagtige naam, Here. Help ons om ook net weer ware disciplskap te wys in hierdie wêreld. Dankie vir alles, Here. Ons loof U naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. As jy miskien vandag voel dat jy so graag bydra wil maak tot ons bediening, of verskyn nou 'n prent op die skerm, jy kan op enigeen van daai wyse so ook dan net 'n bydra maak tot hierdie bediening, sodat ons ook kan voortgaan met hierdie bediening. Maar weer eens baie dankie dat jy ingeskakel het. As jy miskien lus is vir 'n bietjie praise and worship, of verskyn nou 'n link op die skerm, klik net daar en dan kan jy ook so lekker saam sing. Maar sterkte met die week, onthou om aktief betrokke te wees, waar ook al jy jouself bevind in hierdie lewe. En totdat ons mekaar weer sien, gaan en sê vir